Die boek van die profet Maleagi. Hy het ongeveer 100 jaar nadat die Israeliete teruggekeer het van hulle Babiloniese ballingskap geleef en sy boodskap was gerig aan mense wat nou al geruime tyd in Jerusalem gewoon het. Die tempel is al ruk terug herbou en ding het nie goed gegaan nie. Dink terug aan die verhale van Esra en Nehemia. Nou toe die Israeliete teruggekeer het uit ballingskap, was hulle aanvanklik baie hoopvol. Hulle sou terugkeer en hulle lewens en die tempel herbou. Al die groot beloftes van die profete sou waar word. Die Messias sou kom en God se koninkryk instel oor die verenigde Israel en oor die nasies en geregtigheid en vrede vir almal bring. Maar dit is nie wat gebeur het nie. Die Israeliete wat weer die stad bevolk het, was net so ontrou aan God soos hulle voorvaders wat tot armoede en ongeregtigheid gelei het. En so in Maleagi vind ons uit net hoe korrup hierdie nuwe generasie geword het. Die boek is as 'n reeks argumente ontwerp en die meeste gedeeltes begin met God wat iets sê wat of 'n stelling of 'n beskuldiging maak. En dan sou Israel verskil of God se stelling bevraagteken en dan sal God antwoord en die laaste woord hê. He. Dit het 6 keer gebeur. In die eerste 3 argumente ontbloot God Israel se korrupsie en in die laaste 3 argumente konfronteer hy hulle korrupsie. En die algehele indruk wat mens van hierdie argumente kry, is dat die ballenskap nie fundamenteel iets in die mense verander het nie. Israel se harte is nog net so hard soos altyd. Die eerste argument begin wanneer God sê dat ten spyte van hulle mislukkings hy steeds sy verbondsmense net so lief het soos altyd. En Israel maak ongeskik beswaar en vra: "Hoe het u enige liefde aan ons bewys?" So God herinner hulle aan hoe hy uit genade die familie van Jakob as hulle voorvader gekies het om die draer van God se verbondsbeloftes te word. In plaas van Esus se broer en die familie wat van hom afkomstig is wat uiteindelik tot verval gekom het. Onthou die verhale van Genesis en die boek van Obadja? So reg vanaf hierdie eerste argument word Israel onthul as agterdogtig wat God se liefde en getrouheid wantrou. Die tweede argument onthul die probleem met Israel se tweede tempel. God beskuldig die mense dat hulle die tempel minag en verontreinig. En die mense kap terug: "Hoe het ons u geminag?" So God antwoord deur te fokus op hoe die mense skandelike swakoffers van hierdie siek geskende diere bring, wat wys dat hulle God nie na waarde skat of eer nie. Maar dis nie net die mense nie. Dis ook die priesters wat na die tempel omsing. Hulle verdien nie net hierdie korrupte vorms van aanbidding nie, maar neem ook deel daaraan. Van bo tot onder het God se mense hulself as ontrou bewys. In die derde argument beskuldig God die Israelitiese mans van verraad teenoor Hom en hulle vrouens wat hulle natuurlik ontken. En God onthul die giftige kombinasie van afgodery en egskeiding wat plaasvind. Gee die Israelitiese mans wat met nie Israelitiese vrouens trou en dan hulle vrouens se voorvader gode in hulle huise aanneem. Onthou die verhaal van Nehemia hoofstuk 13 en Malagi verbind dit met 'n klomp mans wat van hulle vrouens skei vir geen goeie rede nie. En die mense is almal maar tevrede hiermee. En Malagi sê: Nee. Dis verraad teen jou verbond met God. En so gaan Maleagi oor na die tweede stel argumente wat Israel se rebellie konfronteer. So die 4de dispuut begin met die Israeliete wat God van verwaarlosing beskuldig en sê, "Waar is die God van geregtigheid?" Hulle sien onreg en korrupsie in oormaat en dit lyk asof God niks doen nie. God antwoord en sê, "Hy sal 'n boodskapper stuur wat die mense sal voorberei op God se persoonlike terugkoms op die dag van die Here. Hy sal soos vuur kom om sy mense te reinig en om afgodery en seksuele immoraliteit en ongeregtigheid te verwyder, sodat net die getroue oorblyfsel sal oorbly om sy mense te word. In die vyfde argument roep God die mense om na hom terug te keer, waarop die mense sê, "Hoe kan ons terugkeer?" En so konfronteer God hulle selfsig Hy wys hulle daarop hoe hulle opgehou het om 'n 10de van hulle inkomste aan die tempel te gee. Nou die woord 10de beteken net 1/10 van die inkomste. Dis die bedrag van hulle inkomste en opbrengs wat die Israeliete jaarliks skenk om die tempel en die priesters te onderhou. Die praktyk word in verskillende gedeeltes van die Torah uitgespel. Nou weet ons van Maleagi en die boek van Nehemia dat die mense hierdie verantwoordelikheid afgeskep het. En dus het die tempel begin verval. En dis konfronteer God hulle. Hy sê, hy wil hulle seën met oorvloed, maar net as hulle getrou gaan wees. In die laaste argument beskuldig die mense God en sê dis nuttelos om hom te dien. Hulle merk op hoe slegte hoogmoedige mense in die lewe sukses behaal en God doen niks daaraan nie. En God se antwoord vir die eerste maal in die boek is nie 'n toespraak nie. Maar eerder 'n kort verhaal oor die getroue oorblyfsels in Israel. Mense wat God vrees en hulle geniet dit om saam te kom en te praat oor hoe hulle God kan eer en hom dien. En dis beveel God dat daar 'n boekrol van herinnering vir hierdie mense geskryf word sodat hulle die rol kan lees en herinner kan word aan God se karakter en beloftes. Malakhi is hier besig om die goddelike geskenk van die skrif te oor dink. Hoe dit terugwys na die verlede om ons te herinner wat God gedoen het sodat dit getrouheid en hoop in die toekoms kan inspireer wat lei tot die slot van die boek. Dit neem die beeld van die vierde argument oor die komende dag van die Here, maar dit ontwikkel dit verder. God sê hy het 'n dag ingestel van reinigende oordeel wat die slegstes tussen sy mense sal verteer. Maar wat die gevolgtrekking byvoeg, is die toekoms van die gelowige oorblyfsel. Want vir hulle is die dag van die Here nie 'n bedreiging nie, dis 'n rede vir vreugde. Dit sal wees soos die strale van die son wat opkom wat genesing en hoop vir die toekoms bring. En so kom Malai Hagie se argument tot 'n einde, maar daar is nog 'n bietjie meer aan hierdie boek. Die laaste 3 verse is nie deel van die argumente nie. En hulle funksioneer eintlik soos 'n samevattende nagedagte. Want so 'n afsluiting is nie net vir Maleagi nie, maar vir die hele versameling van die Torah en die profete. So eerstens word die leser opgeroep om die wet of die Torah van God se dienaar Moses te onthou. Dis die verhaal van die wette en verbond wat jy in die eerste 5 boeke van die Bybel vind. Maar dan hoor ons hierdie opsomming van die boeke van die profete. Ek sal die profeet Elia stuur voor die dag van die Here wat die harte van God se mense sal hernie. So hierdie slot som die Torah en die profete op as 'n verenigde verhaal wat na die toekoms kyk. Israel is deur God verlos en toe het hulle hom verraai deur rebellie en harde harte en het die wette van die Torah verbreek. Maar die skrif verwag 'n toekomstige dag wanneer God 'n nuwe profeet sal stuur, 'n Moses, 'n nuwe Elia wat God se mense sal hernie en hulle harde harte sal genees. Onthou al die beloftes van Deuteronomium en Jeremia en die Siegieel. En so stel hierdie samevattende slot die skrif voor as 'n goddelike geskenk om te lees en te oordink en oor te bid. Dit vertel die waarheid oor die menslike toestand, oor ons selfsug en ons sonde. Maar dit kondig ook God se belofte aan dat hy eendag 'n een boodskapper sal stuur en dan persoonlik sal opdaag om boosheid te konfronteer, om sy mense te herstel en sy genesende geregtigheid te bring. En daardie toekomstige hoop is waaroor Malagi en die Torah en al die profete gaan.